My naam is Denise Swart. Ek is 'n kunstenaar. Ek kom oorspronklik van Harties af. Dis kind of waar ek begin kuns maak het en begin verf. Het eintlik begin in ons speelkamer en 'n obsessive amount van Mr Maker kyk en alles wat hy doen net volg en oormaak en YouTube video's kyk en op my mure verf en sny en spoeg en plak. Omdat ek al vir so lank kuns gedoen het, 'n kunsthoudige passie is van my, het ek Denay Creates begin, net 'n online social media platform waar ek al my verskillende kunste en kommissiewerke en al sulke goeders share. Ek is huidiglik in my laaste jaar besig om web development en UX UI te swat. Which is super fun en ook super creative. Ek kind of dink hoe dit kind of inmeng met my creative proses is dit dis meer creative problem solving. En dis maar as jy vir 'n kliënt ietsie doen, is dit maar basically wat dit is. Waar ek met murals begin het, ek het gewerk as 'n waiter by Two and a Half Amigos en uiteindelik het ek die manager geoortuig dat ek 'n mural daarso vir hulle kan verf. En toe het ek my heel eerste mural geverf van Frida Kahlo. En dit was nogal challenging geweest, want dit is nogal, ek het was omtrent soos 'n 4 by 4 meter muur geweest vir jou eerste murals. Dan was dit nogal 'n challenge geweest. Om in Pretoria nou te bly, ek dink enigiemand sal vir jou sê die mense in Pretoria is altyd die lekkerste en die vriendelikste. So ek dink die wat my kuns aanbetref, wat kind of verander het toe ek hierdie kant toe getrek het, is die community and the word of mouth hierso. Die grootste mural wat ek al geverf het, was vir Besigheid Renewal Online. Ek dink hy was omtrent so 6 meter by 3 meter, so nogal 'n lang muur. En waar begin jy so ding benader? Ek dink jy kry, vir my altyd, althans is dit, kry ek altyd daai initial jitters nog voor jy die eerste kleur neergesit het of nog voor jy die verfpas op die muur neergesit het, dan kry jy altyd sulke soos, "Wow, jy moet hierdie hele muur nou verf." My creative process begin altyd net met die idee. Ek voel kind of more times than most sal ek soos klaar 'n idee in my brein nog voor ek 'n pen opgetel het of ietsie gedink het, het ek klaar 'n hele visie in my brein van hoe ek dink 'n ding moet lyk. Dan sal ek dit altyd na my iPad toe vat waar ek dan van daai sketse af verder skets, kleur add, verskillende kleur add. Dis eintlik waar die design process really really comes to life, especially when making something soos murals. Is dit goed wanneer jy kan jou actual design op daai muur sit en vir die kliënte presies wys hoe dit sal lyk en ja, hoe dit gaan voel in hulle spasie. Ek werk in potlood met potloodsketse. Ek verf vinyls, ou vinyls, jean jackets, murals, skoene, klere, tafels, like anything and all wat jy kan imagine het ek al meer rondgespeel en rondgepeter. So ek sal myself kind of consider 'n bietjie van 'n printer. So enigiets wat jy na my toe bring, sal ek vir jou kan doen en vir jou neersit. Ek dip maar my twinkie in elke liewe plekkie en elke medium van olie, akriel, pastel, potlood, verf, crayon, glas even. Die vreemdste request wat iemand al gevra het om my te teken, hoe kan ek hierdie sê? Iemand het my gevra om hulle te paint soos een van hulle French girls. You know what I mean? So dis verseker 'n bietjie van 'n out there aanvraag, maar ja, jy kry kuns kom in verskillende vorme. So to each their own. Wat ek kan vir myself sê in the future, ek wil baie meer murals verf en as ek praat van murals, praat ek nie van soos een muur nie. Ek sal baie graag soos by die lengte van geboue wil af verf en op forklifts wees met al my paint en my paintbrushes. Dis regtig ietsie wat ek nogal baie graag wil doen. En 'n ander projek wat ek baie graag wil aanpak, is ietsie wat ek kan wil call Paint for Poverty. Waar ek kind of net al die mense wat op die strate is wat in poverty lewe, uitbeeld en uitskets en al die winste en goeders wat dan kom van daai kunswerke net weer so teruggee vir die community en organisations wat daarmee kan help. So ek dink regtig vir die future wil ek graag my kuns vir ietsie baie groter gebruik as net 'n mooi prent wat iemand in hulle huis hang. Een tool of een ding waarmee ek nie sonder kan werk nie, is verseker my verfkwasse. Ek sal nie Ek sal nie iets kan doen sonder my verfkwasse nie. Ek het ook hierdie een spesifieke verfkwas wat ek dink elke liewe mural wat ek al ooit geverf het, het hy al ietsie daarop geverf. So ek's strangely geheg aan hierdie een wat ek het. Maar nee, verseker my verfkwasse en 'n potlood en 'n uitvee. Verseker 'n uitvee. Moedig eintlik almal aan om 'n potlood of 'n pen op te tel en net ietsie te doen. It doesn't have to be the best. Almal is hulle eie kunstenaar, maar net om 'n bietjie vrede te kry in die craziness van vandag. Kan my kry op my Instagram page by Danae_creates. Enigiets wat jy wil hê of waaraan jy dink, kan ons daaroor chat. En as jy ietsie wil hê soos 'n mural of ietsie groot of ietsie wat bietjie meer deliberation en collaboration nodig het, dan kan ons altyd 'n meeting opstel, by mekaar uitkom. Kan ek jou my idees wys, jy kan vir my jou idees wys en dan van daar af dan collaborate ons en create ietsie wat nie bestaan nie.